Romeine 10 vers 17 sê die geloof is dus uit die gehoor en die gehoor is deur die woord van God. Geloof is wat gebeur wanneer een persoon homself aan 'n ander persoon bekend maak. Agter elke saak is daar 'n persoon. Wanneer die hoorder die spreker se saak aanhoor en dan aanvaar of aanneem, het geloof begin. Die geloofwaardigheid sal aanhou tussen die partye tot die einde van die volle bekendmaking van alles wat die spreker aan die luisteraars wou bekendmaak. Wat God aanbetref, is dit dan uiters belangrik om te besef dat God alles in Jesus Christus so bewerk het dat alles weer sal terugkeer in God in, deur alles in Christus bekend te maak. Geloof begin by God as die oorspronklike begin daarvan en sal ook weer eindig by God as die bekendmaking van alles. Geloof is dan 'n persoon, net soos God ook liefde is hy geloof. Ons kan nie geloof van God se persoon skei nie. Geloof is God. God is geloof.